Wat 'n voorreg om vandag weer met julle te gesels. Onthou julle, waar ons laas was in die storie, het die Israeliete in die beloofde land ingetrek en hulle moes nou as God se venootmense lewe volgens die woestynskool lesse. En die Here het vir hulle dinge gegee om hulle te help daarmee, om te weet wie hulle is en aan wie hulle behoort. Die eerste was 'n ding wat ons noem die Shema, dit was hulle belydenis. En hulle het dit gedurig vir mekaar gesê en dit het baie bekend geword vir hulle. Dit sê maar net, dit beteken luister en dit sê maar net, luister Israel, die Here is die enigste Here en jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel, krag en al jou verstand. En die Here Jesus het daai selfde woorde ook baie jare later gebruik. Die tweede ding wat die Here vir hulle gegee het en gesê het is al die stories van hulle verlede. Die Here het gesê moenie vergeet julle was slawe nie. Onthou vir Moses. Moses het julle uit die uitslawerny uitgelei terwyl God hom gehelp het. Vertel vir mekaar daarvan. Onthou van Abraham en Isak en Jakob. Haai julle, onthou julle daai stories? Abraham en Sara kon nie 'n kind hê nie. En toe die engel vir Sara kom sê sy gaan 'n kind hê, toe lag sy daaroor. Nou sien ek sommer nê. Hoe vra die kind, mama vertel weer van Sara, hoekom het sy gelag toe sy hoor sy gaan 'n baba hê? Die Here het gesê, julle moet die hele tyd met mekaar praat oor hierdie stories, onthou dit. Onthou dat Esau was die ou boet van Israel, van Jakob. Jakob se naam beteken hakskeengryper of bedrieër. En die Here het vir Jakob gebruik, sodat ons nie moet dink ons word sterk en groot soos Esau nie, maar juis die onbelangrike kleintjie het die Here gekies. Daai stories het die Israeliete aanhou en aanhou en aanhou oor vertel en baie jare later is dit opgeskryf. En daai stories is nog steeds vir ons belangrik en dit is hoekom ons ook nog vir julle dit in sonnaarskool leer en in die kerk vir mekaar vertel, want dit help ons verstaan wie ons is en wie sin ons is. En dan het die Israeliete offers en feeste en rituele gehad. Hulle het vreeslik baie partytjies gehou. Moenie dat iemand vir jou iets anders vertel nie. Hulle het baie partytjies gehou. Hulle het kos gedeel met mekaar. Hulle het aan tafel gesit. Hulle het die Pasga gevier om dit ook deel te maak van 'n aksie wat hulle doen van jou lyf, nê? Want jy, as jy iets eet, dan proe jy dit en ruik dit en so aan. En nou gaan ek in die kerk rondspring en vir julle wys hoe ons daai dinge nog steeds doen. Oké, okay, so hou aan kyk hoor. So hierdie is ons belydenis. Hier staan ek by die kruis in ons kerk. En kruise is sekerlik vir jou ook baie bekend, want vir ons as Christene, ons is deel van God se genade storie. Die Ou Testament het aangegaan en toe kom Jesus, nê, wat ons finaal verlos het. So ons kern van ons belydenis is Jesus is die Heer. En dit is elke dag waar en partykeer kom maar goed by en partykeer sit ons laat ons goed weg, maar Jesus is die Heer is die kern belydenis, dis die kern Shema, dis die kern woorde van elke Christen op hierdie aarde. So hierdie is nommer 2. Hier staan ek nou op die kansel of die preekstoel. Ek wonder of jy al ooit saam met ons hierbo was of miskien skelmpies alleen opgeklim het, jy mag maar hoor. Dis nie 'n heilige plek nie. Maar wat wel vir ons belangrik is van die kansel is dat dit in die middel is as mense in die kerk sit en kyk omdat die Here se stories is vir ons verskriklik belangrik. En hierdie verhale van God is kyk hoe groot is hierdie Bybel julle, dis 'n kansel Bybel. Dis in die Bybel opgeteken en as ons die stories lees en onthou en mekaar herinner daaraan, stories uit die Ou Testament oor Abraham, Isak en Jakob, maar ook stories van die Here Jesus en wat hy gedoen en gesê het, dan vorm dit wie ons is en dit raak deel van ons lewe en dit is vir ons baie belangrik. So, ons bring nie meer offers nie. Want ons weet dat Jesus was die finale offer en ons hoef nie te betaal om God te dien nie. Jesus het klaar betaal. Ons is klaar in verhouding met God. Maar weet julle wat vir my mooi? Die Bybel sê lof is die offer wat jy aan God bring. Dit is hoekom ek hier sit. Ek hou mos baie van lofliedere sing. Ek hoop jy hou ook daarvan. Want dis een van die maniere waarop ons lewe en ons lyf vir die Here gee en hoe ons identiteit vorm. En dis ook natuurlik hoekom ek die dankoffersakkie hier het. Weereens, ons betaal nie, ons sê dankie as ons 'n bydrae lewer. So hier staan ek nou by die twee sakramente wat die Here Jesus self gesê het ons moet hou, die rituele,
die dinge wat ons help om ons identiteit te vorm. Die doop en die water herinner ons aan die Heilige Gees en aan die verbond van die Here, sy beloftes dat ons veilig is en dat ons 'n ruimte het by God om in te leer en te groei. En die nagmaal, natuurlik die brood vir Jesus se liggaam en die wyn vir Jesus se bloed, wat ons herinner daaraan dat Jesus vir ons betaal het. En dit bring ons weer terug by ons belydenis, Jesus is die Heer. So hier staan ek by die kandelare, net om vir jou te groet, vir jou te sê baie dankie dat jy saam met ons geleer het hoe om ons identiteit te oefen by die Here. Dankie dat jy saam met ons onthou hoe goed die Here is en dat jy saam met ons hoop vir 'n wonderlike lewe saam met God. Sien jou vinnig weer.